Bernice, ek gaan vir jou kans gee, kom na vore. Bernice gaan net vir ons vertel. Weet jy, die Here lê ons weë en ons paaie uit. Hoor nou net hierdie groot getuienis, hoor. Dit is so wat toe sy vir my sê, toe raak ek so opgewonde in my gees, wat die Here dan doen en hoe hy sy kinders beskerm. Hoor gou. Dankie pastoor, môre gemeente. Ek raak weer om is emosioneel as ek aan dink, pastoor. Verlede jaar moet ek 'n vroue pastoor, baie oulike vrou en is 'n goeie vriendskap en sy stel my in 'n groep mense voor wat nou van jaar Oktober maand Israel toe sou vertrek vir 10 dae. Reisplanne is uitgemaak en alles en die geld moet betaal raak en bla bla bla. En hulle dwing my toe nou om die COVID-inspuiting te vat. En ek sê maar ek het nooit die COVID gedoen nie en my gees sê onmiddellik vir my onttrek. En hulle druk my om die geld, die deposits en die goed en elke maand die betaling te maak. En ek sê vir die Here, Here, U gee vir ons 'n onderskeidingsgees. Sê vir my of dit die regte ding is vir my. Is dit deel van jou plan vir my lewe? Want ek maak klein planne, maar U het die meesterplan, Here. En die Here sê vir my nee. Weet jy, ek was deur en hulle delete my van hulle WhatsApp groep af, maar dis alright, ek is alright daarmee, want ek self is nou nie belang nie, want ek is nog besig om die groep kleiner te maak, you know. En verlede week sit ek by die kantoor en 10 Oktober sê kyk ek na die itinerary. Op 10 Oktober moes ek van Ouar Tambo af gevlieg het Israel toe. En dis waar die oorlog tans woed by Hamas en in Israel en in Palestina. En op 11 Oktober sou ons geland het in Tel Aviv. Weet jy, en ek bars uit van die huil en ek sê vir die Here, Here, dankie dat U so getrou is. Dankie dat U engele aanstaande ons opdrag gee om te beskerm en te bewaar. En dit ek net 'n pastoor, jammer pastoor en 'n biskop, my gestoomroller vir die planne wat die Here vir my het. Want hulle is definitief, ek glo pastoor. Hulle sê pastoor Alwyn en 'n pastoor. Ek min die man. So, dankie Here en dankie vir julle dat ons vir mekaar kan bid. That we invest in each other's lives. So, ons moenie vir mekaar ophou bid nie. Ons het mekaar so nodig. Baie dankie. Amen. Ag, wat 'n wonderlike getuienis. Nee, as die pastoor moet pak kry, moet hulle pak kry. Man, dis wonderlik om in die plan en die wil van die Here te kan beweeg, nee. Die Here sal jou altyd bewaar as jy in sy plan en sy wil is. En jy sal ook vanmôre se woord hoor. Dit sluit eintlik baie mooi by sy woord aan vanmôre. En ek is opgewonde om weer die woord te bedien. Ek het nou verlede week ook gepreek en toe dink ek nie dat hierdie week is nou pastoor Edward te sê vir my, ek weet nie hoe gaan ek voel na daai staproete nie. Toe sê ek vir hom, nou ja, ek sal seker dan beter as jy voel, so ek sal preek, is reg. Maar hy lyk nie te sleg nie, nee.